Okay. When morning came, all the chief priests and elders of the people plotted against Jesus to put him to death. And when they had bound him, they led him away and delivered him to Pontius Pilate, the governor. Okay, dis die eerste stukkie. Ek moet die res nog oplees. Okay. So you'll notice that the chapter is split up in headings. So we will do heading for heading, and we'll talk about each heading as we move through the chapter and give some cross references and and explain some of the things. JP, is there anything you want to say about the first two verses here? Dis die ding is so ons is nou bestaan dit Engels nie by. Okay, so Afrikaans. Ons is nou op 'n stadium waar die fariseërs en die religious leaders is besig om teen Jesus te plot en hulle gaan hom nou probeer uithaal. So hulle het false testimonies teen hom gekry en alles nadat hulle hom opgesluit het. En hulle is op so 'n stadium dat hulle besig is om false testimonies teen hom te maak en hulle beplan nou. Hoe gaan hulle hom tot die dood sit? Hoe? Hulle doodgestenig word vir blasphemies wat hy gesê het of wat gaan gebeur. Maar hulle het hom vasgebind en hulle het besluit hulle gaan hom na Pontius Pilatus toe vat. Hulle gaan hom Pontius Pilatus toe vat. Pontius Pilatus was 'n Romeinse governor, as dit so kan stel. Hy het krag gehad. Hy is die ene wat die hoe kan ek sê, hy die command gegee dat Jesus mag gekruisig word. Okay, so die Jode vat vir Jesus juis so toe, want hulle wil nie skuldig wees aan die wetbreek nie. Jy sien. Ja, want dit was op Sabbat gewees. Was dit voor die Sabbat? Nee, dis op Passover fees. Passover fees. Hulle maak false witnesses en maak hom dood. Verstaan? Wat sê die 9 word, jy sal nou make no false witness. Yes, maar jy mag ons ook op die Paasfees in daai tyd mag jy ons nou nie mense gekruisig het. Presies. Volgens hulle tradisies. Jy kon nie doodmaak op daai tyd. Dit was nie 'n tyd van judgment nie, dit was 'n tyd van fees en celebration. Maar en wat toe gebeur het is dat hulle vat hom na Pontius Pilatus toe. Sodat Pontius Pilatus die skuldige is. Sien, sodat hulle onskuldig lyk. Net onskuldig lyk. Hulle maak false witnesses en testimonies op teen Jesus sodat hy dood kan gaan, maar hulle wil hom nie kruisig in daai tydperk wat hulle was nie. Want dan gaan hulle skuldig wees aan die wet. En mense gaan weet hulle het iets verkeerd gedoen. En hulle is mos gepla oor die buitekant en om reg te lyk vir die mense, al is nie reg. So hulle vat hom na Pontius Pilatus toe, die groot governor, die groot leier, hy het die mag en die krag om alles te overrule en hulle alles. Hallo, Dead, welkom by die live. En om hom te overrule en Pontius Pilatus kan doen en sê net wat hy wil. So dit is hulle triek gewees. Hulle hom na Pontius Pilatus toe, want hulle onskuldig en hy skuldig. Okay. Ons gaan nou by die res kom. Baie skelm. Hulle dink, kyk, hulle dink hulle was slim, maar dis die draad wat jy, kyk gou die draad. Okay. Sien hoe groot my hand is. Ek sien so, dit is eintlik so slim. Okay, so ons gaan aan. Die volgende ene is van vers 3 tot 11 of tot 10. Okay. Then Judas, his betrayer, seeing that he had been condemned, was remorseful and brought back the 30 pieces of silver to the chief priests and elders, saying, I have sinned by betraying innocent blood. And then they said, what is that to us? You see to it, in the temple and depart. Wag, ek dink ek het iets geskiep hier.
What is it to us? You see to it. Then he threw down the pieces of silver into the temple and departed and went and hanged himself. But the chief priest took the silver pieces and said, "It is not lawful to put them into the treasury, because they are the price of blood." And they consulted together and brought with them the potter's field to bury strangers in. Therefore, that field has been called the field of blood to this day. Then was fulfilled what was spoken by Jeremiah the prophet, saying, "And they took the 30 pieces of silver, the value of him who was pierced, whom they of the children of Israel pierced, and gave them for the potter's field, as the Lord directed me." Ja. As the Lord directed me. Sorry, skrif hier klein. Ja. Ja, die is nogal baie klein skrif. Maar ja. Judas, our lovely old friend Judas. Verraaier. Ja, hy is 'n verraaier. Hy is 'n verraaier. Wat 'n dank aan hom. So, ja, alle eer aan die Here, die Here het hom gebruik. In daai manier. Maar ja, Judas is my favorite disciple eintlik. Maar in 'n geval Judas het sleg gevoel. He had earthly sorrow, not godly sorrow, he had earthly sorrow. Hy het sleg gevoel oor wat hy gedoen het, dat hy uitgevang was. Hy het sleg gevoel oor dat hy Jesus so verraai het, onskuldige bloed so verraai het. En hy raai stukke gaan teruggee. Toe gooi hulle daar so en hy sê, "Vat julle geld terug, man. Vat terug." Maar die Jode, die religious leaders het nou maar net vir hom gesê, eenvoudiglik, "Wat beteken dit vir ons dat jy iemand onskuldig doodgemaak het? So wat? Daai persoon se bloed is op jou en nie op ons en ons maar nie." Verstaan? Maar bloed is eintlik op hulle, maar hulle wil net niks om mee te doen gehad nie. En hulle het nou maar net gesê, "Wel, dit is jou probleem." Ja, en die feit dat Judas homself doodgemaak het, dat hy enige kans gevat van wat hy gehad het om te bekeer, het hy enige kans gevat om te kon repent, het hy weggevat. It's gone. It's gone. En die sad ding is, die Bybel praat van Judas wat sê, wat sê ons als 'n spesiale plek vir Judas. Hy gaan nie hel toe of hemel toe nie, ons 'n spesiale plek vir hom. Hy is die enigste persoon wat buite daai twee val. Vir nou ja. Ja, vir nou ja. Maar dit is wat Judas gedoen het en Judas het hom eventueel, ons almal ken die storie, het homself gehang. Daar is 'n gedeelte in Handelinge wat ook praat van nie dat hy homself gehang het nie, maar dat sy maag het opgebars. Daarom het hy uitgekom, sy maag het opgebars. Dis wat dit gaan. En baie mense sal dit sien as 'n contradiction en so aan, maar dit is glad nie. Dit is 'n verduideliking van die twee, dis 'n samesmelting van die twee, want dit is twee verskillende mense wat die storie vertel. En daar is 'n spesifieke mediese woord daarvoor, ek kan net nie nou dink nie, maar daar is 'n spesifieke mediese woord daarvoor. As jy doodgaan, dan bou jou maag gasse op binne. Dan kan jou maag ontplof van daai gasse. Staan, 'n dooie lijk korps, dan ontplof dit. Dis wat met Judas gebeur het. Judas het homself gehang. Hy het homself gehang en kort daarna of lank daarna, die Bybel sê nie, toe het daai met hom gebeur. So dit verduidelik altyd. Hy het gehang en sy maag het ontplof. En dit is ook 'n tipe prentjie ook van God wat sê dat their God is their own belly. Dis 'n ding wat God gesê het van sondaars in die Ou Testament. Their God is their belly. Jy vul jouself so op met sonde dat eventually jou maag bars. Jou lus is agter sonde en goed, dan eventually jou maag bars.
So, maar nou sit hierdie tempelmense, nou sit hulle met hierdie geld wat Judas nou teruggee. Wat maak hulle daarmee? Dit is basies bloedgeld wat hulle nou het daarso. So hulle wil nog steeds nie wil hulle hierdie bloedgeld gebruik vir enigiets nie. Hulle sê ons kan dit nie in die skatkis sit nie. Want hier is bloedgeld. God gaan teen ons kom beklei. God gaan ons straf hiervoor. Kan nie dit is so goed ek wen die lotto môre en ek vat daai en ek vat 10 miljoen rand en ek gaan gee dit vir die kerk. As die kerk weet ek het die geld kry deur lotto, die pastoor mag dit nie aanvaar nie. Ja, die woord van die Here sal teen hom draai as dit aanvaar. Hy het dit ook baie nodig, maar hy mag dit nie aanvaar nie. Sal hy soos hulle mag nie. En wat toe basies gebeur is toe besluit hulle gaan nie daai geld gebruik met enigiets wat te doen het met God en sy wet nie. Paul, die topic is Matteus 27. Ons doen die hele Matteus 27 Bybelstudie, vers vir vers. En maar hy het gegaan, toe vat hulle hierdie geld en hulle sit dit toe buite God, enigiets wat met God te doen het, en hulle het 'n stukkie grond, 'n stukkie veld gaan koop met daai bloedgeld, en daar begrawe hulle die dooies, daar het hulle die dooies gaan begrawe. So op daai manier is daar nie 'n curse op enigiemand, enigiets soos dit. So dat die geld daar begrawe. Nee, hulle het die geld gevat, die bloedgeld, en 'n stuk grond gekoop en 'n begrafplaas daarvan gemaak. Okay. Ja. En dan word hulle begrawe die dooies in bloedgeld. Staan dan is dit nie asof hulle iets verkeerd gedoen het. Maar hulle het op steeds geld gevat, hulle het hulle grond gekoop, hulle het steeds gevat. Ja. Staan hulle nog steeds geld gevat en hulle moes. Maar in elk geval, so dit is wat daarso presies gebeur het, daai stukkie wat Milter gelees het. Ek dink ons moet seker vir jou kan skryf om iets te verduidelik. Nou, jy het alles gesê. Ja, ek praat van in die volgende stuk. Ek wil seker 'n stukkie of twee lees, ek het nie aan verduidelik. Ag, is waar. Okay. Ek gaan hierso lees. Okay, vers 15 tot 26. Dis groter. Now at the feast, the governor was accustomed to releasing the multitude, to the multitude one prisoner whom they wished. And at that time they had a notorious prisoner called Barabbas. Therefore, when they had gathered together, Pilate said to them, "Whom do you want to release to you, Barabbas or Jesus, who is called Christ?" For he knew that he had handed him over because of envy. While he was sitting on the judgment seat, his wife sent to him, saying, "Have nothing to do with that just man, for I have suffered many things today in a dream because of him." But the chief priests and elders persecuted the multitudes that they should ask for Barabbas and destroy Jesus. The governor answered to them, "Which of the two do you want me to release to you?" They said, "Barabbas." Pilate said to them, "What then shall I do with Jesus who is called Christ?" They all said, "Let him be crucified." Then the governor said, "Why? What evil has he done?" But they cried out all the more, saying, "Let him be crucified." When Pilate saw he could not prevail at all, but rather that a tumult was rising, he took water and washed his hands before the multitude, saying, I'm innocent of the blood of this just person. You see to it." And all the people answered him, "His blood be on us and on our children." Then he released Barabbas to them, and when he had scourged Jesus, he delivered him to be crucified. Right. Alright. So for me, Afrikaans, sorry. Gewoond om Engels te verduidelik die hele tyd. Okay, so vir my was het interessant toe Pontius Pilate gevra het, of Pontius Pilatus gevra het, wat het Jesus verkeerd gedoen? Toe ignoreer hulle die vraag en sê heeltyd net kruisig hom.
Hulle kon nie antwoord wat het hy verkeerd gedoen nie. Hulle ignoreer die vraag daar. Dit is nogal interessant. Ja, hulle worry nie oor wat die Here verkeerd gedoen het. Die Here het niks verkeerd gedoen nie. Hy is blameless. En kies hulle mos nou die moordenaar oor Jesus, Barabbas, en scourge vir Here. En die ander ding is, toe was Pontius Pilatus se hande in onskuld. Hy sê, ek was maar in onskuld, ek soek nie hierdie man se bloed op my hande nie. Dit is vir my is nogal interessant dat tot die governor, tot die ou wat so baie power het, hy hoef nie vir die mense te luister, hy kan doen wat hy wil. Hoekom moet hy skuldig voel as enigiemand se bloed op sy hande is? Maar met Jesus het hy gesê, ek was my hand in onskuld, en sal later leer dat hy of sy vrou was wat 'n visie gehad het. Sy vrou het 'n visie gehad en gesê, nie om hierdie man, wat Jesus nou is, te kruisig nie. Maar ons kom daarby. Maar ja, tot hy, wat so baie mag gehad het sy hande in onskuld was. Hy wou nie betrokke by dit wees nie. Dit is wel vir my interessant hoe Pontius Pilate soos terugstaan. Ja, ek dink hy het iets geweet. Jy sal later in die ander evangelies leer jy dat Pontius Pilatus was 'n ou wat actually van John the Baptist en Jesus se teachings van hou. Wow. Hy was nie 'n bekeerde persoon of enigiets soos dit nie, maar hy het gehou daarvan om te luister. En hy was geïnteresseerd daarin. Miskien het sy hart bietjie geraak. So, daar was beslis iets wat miskien aan sy hart geruk het om dit nie te doen of wat ook al die saak is, maar ons weet het gesê, Pontius Pilatus, ek was my hande in onskuld, vat water en dan was jou hande af, manier om te sê, ek gaan nie betrokke raak nie, net so dit is net so, en hulle het daai, wat hulle noem 'n custom gehad het, so volgens die Rome, is dit 'n ding van, as jy twee kriminele gehad het, jy kan nie een van hulle laat gaan. So dan vat jy die twee, dan sit jy hulle op 'n stage en dan sê jy vir die mense, kies, wat se ene wil julle hê en wat se ene moet dood. So hulle het 'n moordenaar bo 'n onskuldige persoon gekies. Heeltemal. Dit wys vir my ook net weer uit, dat typology uit waar, dat die mense kies altyd die wêreld oor Jesus. Ja, kies altyd die wêreld. Altyd die wêreld oor die Here en dat ons, en selfs maar vers, niemand soek vir God nie, weet, is niemand maar hy vir ons. Ja. Dis maar net so'n klein vergelykingkies wat ek kan dink. Ja, klein goedjies. Jy sien, ja, ek meen jy kan ver gaan met dit. Aan die begin was so die tuin van Eden en God het gesê en die van die boom eet jy reg. So en ons almal ken die storie, maar daar was 'n keuse gestel vir Adam en Eva. Kies my of jy kies die vyand se stem. Jy kan nie een van die twee kies. So en ons almal weet Jesus is ekskuus man, die vyand, nee. Jesus noem hom die moordenaar van die begin af. Yes, ja. Hy die moordenaar. Yes, ja. Adam en Eva het 'n moordenaar bo God gekies. So kom ons weer die tuin van Eden speel weer van vooraf. En die mense kies weer die vyand, hulle kies weer die moordenaar. Jesus. Weer, ons sien dit oor en oor in die Bybel. So ja, dit is sad, maar dit moet so gebeur, dit is vervulde profesie. So, en die notas daarvan is gewoon, sal ek op die groep sit ook en so. En die cross-reference ja, met Jeremiah. Dis reg, ja. Die cross-references, Jeremiah, Ezekiel en so aan. Sal ek wel op die WhatsApp groep, sal ek dit alles daar so sit. So ja, dit kan alles daar so wees. Ja, ek moet gekyk wie nog iets dalk is. Ek glo nie hier so is. Ekskuus, ek moet net gaan check. Waar is dit nou? Wat se vers is dit nou? Daar so. 15 tot 26 was dit. 15, okay, ekskuus julle. Ja, ons maak net seker ons het nie ietsie gemis nie. Ja, net seker maak ek het nie ietsie gemis nie.
Maar ja, hulle het Barabbas gekies hoor, maar ja, so Pontius Pilatus het in 'n manier het hy en opgestaan vir Jesus. Ja. In 'n manier het hy opgestaan. Maar hulle net loud maak. Okay. En toe doen hy daai okay, en toe die mense nou moes skree, okay, kruisig net die ou, sê okay, fine. Daar gaan jy. Kry wat julle wil hê. Okay, ons lees dan vanaf vers 27, so dit is stukkie. Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium and gathered the whole garrison around him. And they stripped him and put a scarlet robe on him. When they had twisted a crown of thorns, they put it on his head, and a reed in his right hand. And they bowed the knee before him and mocked him, saying, Hail, King of the Jews. Then they spat on him and took the reed and struck him on the head. And when they mocked him, they took the robe off him, put his own clothes on him, and led him away to be crucified. Jesus Christus, die seun van die mens, die seun van God, God in die vlees. En hy was hy so gemok net voor sy kruisiging en alles. Was hy so gehanteer. Slaan hom in die gesig, hy het die crown of thorns was op sy kop geplaas. Hulle spot met hom. Jy sê jy's 'n koning, so dan verdien jy mos 'n kroon. So hulle gespot het hom. Sien, en die scarlet robe is 'n pers robe wat hulle aan hom gesit het. Dit die kleur pers simboliseer koningskap. Ja. Dit kan koningskap simboliseer. Kan Isaiah se scarlet. Ja. Yes, ja, dis die ander gedeelte wat ek nou aan dink, is dat of jy kry dit ook so dat dit sonde ook kan simboliseer, kan represent, en dit bring weer daai vers terug wat ons nou ja, dis omdat jou sins were like scarlet made for us. Ja. He who knew no sin was made sin for us. En daai vers wat jy quoteer. Maar mense wat julle moet verstaan is, ek wil net julle moet die mooi verstaan. Daai vers wat sê you knew no sin was made sin for us, beteken nie Jesus het nou sonde geword nie. Dit beteken daar's baie mense wat hierdie preek en is heresy. Want mense verstaan hierdie vers verkeerd. Dit beteken nie Jesus het nou moord geword of ryp geword of daai goed geword nie. Jesus was 'n slagoffer, die finale slagoffer vir sonde gewees. Hy het nooit fisies hierdie sonde geraak nie. Want Jesus was nog steeds onskuldig tot op die kruisiging. Hy het net die finale slagoffer geword, soos die Ou Testament ons altyd 'n lam geslag het om jou sondes te bedek. Jesus is die finale slagoffer, die finale lam, nie om jou sondes te bedek nie, maar om jou sondes weg te was, om skoon te was vir die wat hom aanvaar en repent altens. Ja, verseker, het is so nog goed. Die volgende stuk ook lees ons. Ja, die volgende stukkie wat ons het is vers 32. Nou, tot 44. Ja, dis reg, ja. 32 tot 44. Daar so is okay, cool. So, now as they came out, they found a man of Cyrene, Simon by name. Him they compelled to bear his cross, and when they had come to a place called Golgotha, that is to say, place of a skull, they gave him sour wine mingled with gall to drink, but when he had tasted it, he would not drink. Then they crucified him and divided his garments, casting lots that it might be fulfilled which was spoken by the prophet. They divided my garments among them, and for my clothing they cast lots. Sitting down, they kept watch over him there, and they put over his head the accusation written against him. This is Jesus, the King of the Jews. Then 2 robbers were crucified with him,
one on the right and another on the left. And those who passed by blasphemed him, wagging their heads and saying, "You who destroy the temple and build it in 3 days, save yourself. If you are the Son of God, come down from the cross." Likewise the chief priests also, mocking with the scribes and elders, said, "He saved others, himself he cannot save. He is the King of Israel. Let him now come down from the cross, and we will believe him. He trusted in God. Let him deliver him now, if he will have him, for he said, I am the Son of God." Even the robbers who were crucified with him reviled him with the same things. Okay. Dat Jesus daar deur dit gegaan het vir my en vir jou. Om op die kruis dood te gaan vir een en elkeen van ons. Yes, Ryan. Yes, Psalm 22. Psalm 22. Ja, cross reference. Dit is, excuse julle, dit is alles deel van. Maar dat die Here deur dit alles gegaan het om vir my en vir jou die geleentheid te gee om Jesus Christus te kan ken, 'n verhouding met hom te kan hê, sodat ons die ewige lewe ook kan hê. Ewige lewe was nie vir almal in die Ou Testament nie. Nou is dit ook vir almal, alle klere, alle rasse, is ook vir almal. Reg. En maar ja, daar gebeur baie. Casting lots. Hulle het sy klere afgeskeer en hulle het gegamble vir sy klere. Hy hang aan die kruis en hulle speel dice. Oor wie gaan die klere kry en goed. Dis 'n vervulde profesie. Ja, en as jy kan onthou, die Here het niks daarvan gehou ook nie. Obviously behalwe nou vir die feit dat 'n dubbele sonde is. Die Here het mos die kerktafels omgeslat omdat hulle geld probeer maak het en gedobbel het buite die huis van die Here. Nou het hulle weer voor hom gestaan en dobbel hulle, doen wat hy haat, wat hy kwaad maak. Ja, hulle tart hom. Ja, hulle tart hom. Hulle tart hom wanneer hulle dit doen. Maar daar was 'n man van Cyrene wat Jesus gehelp het om sy kruis te dra. Daai kruis was so groot en was so swaar. Jesus kon eventueel met alles wat met hom gebeur het, kon hy dit nie meer dra nie. Dit het te swaar geword. En hulle het 'n ou gekry om hom te help met die kruis, om dit tot op die berg van Golgotha te vat, the place of the skull. Jy kan baie verder gaan met daai selfde ding, daai hele plek waar hy gekruisig was, is 'n bergpunt. As jy op daai berg is en jy word gekruisig, dan kan almal jou sien, want dit is hoog op, so almal in die stad kan jou sien. So dit was 'n goeie plek om vir mense te wys, dis wat met 'n moordenaar gebeur. Dis wat gebeur as jy ons wet oortree. Verstaan, dit is 'n goeie plek om 'n voorbeeld van iemand te maak. Almal in die stad gaan jou kan sien. Dis hoekom hulle van onder af en hulle kyk vir Jesus en hulle spot hom en hulle sê, as jy die seun van God is, red jouself, en hulle sê vir hom al die goed. Dis alles vervulde profesie, dit moet gebeur. En met dit bygesê ook, daai hele Golgotha is waar Jesus die vyand vernietig. Die vyand se krag en sy autoriteit vernietig. Die vyand se krag en autoriteit het gelê by die Nephilim, by demoniese geeste. En met die kruisiging van Jesus en Golgotha, Goliath, dit gaan alles saam, ek sê dit baie kort, maar gaan alles saam. Daar was die autoriteit en die krag van die dood wat Satan oor mense gehad het, was weg. So hy kan nie net in jou lewe inkom nie. Hy kan nie net tune so en dan vat hy oor nie. Jy moet hom permissie gee om in jou lewe nou in te kom. Anders het hy geen reg, geen mag, geen autoriteit in jou lewe. En dit is ironies ook, want dis die plek waar, soos jy sê, Satan 'n autoriteit gehad het van dood. Nou die ding is, soos ons die storie ken, Jesus het uit die dood uit opgestaan, so Jesus het daar klaar Satan oorwin. Ja, klaar. Oorwin hom ook op baie, wat so voor die tyd
Alles. Ja, hy het hom klaar gemaak. As jy die Ou Testament ken met die Nephilim en die geeste, die vallende engele en jy ken die heavenly council en al die goed, nee, as jy daai goed weet en jy sien wat by die kruising gebeur het, dan sal jy weet of jy sal verstaan as iemand vir jou sê Jesus het die duiwel se koninkryk pak slaag gegee op die kruis. Nie net het hy gesterwe vir ons sondes en ons geredeem, maar hy het duiwel groot pak slaag gegee met alles wat daar gebeur het. Maar in elk geval, daar's 'n inskripsie bo Jesus se kop, Jesus, King of the Jews. This is Jesus, King of the Ja, Jews. dis hy, King of the Jews. Daai selfde mense sien ons weer in die boek van Openbaring, Israel, hulle sal eendag konfess, ja, Jesus is ons koning. Maar nou in hierdie tyd, is een van die redes hoekom Jesus op die kruis is, hulle soek hom nie as sy koning nie, hulle wil hom nie hê as sy koning nie. Hulle soek 'n koning wat tot hulle gemak was. Hulle wil nie Jesus gehad. So hulle die anti-kris ook so maklik sal kan ervaar. Baie maklik. Dis reg, ja. Jesus is gekruisig met 2 diewe ook langs hom. Dis 2 diewe langs hom. En ons almal ken die storie van van die 2 diewe. Maar hy is tussen die 2 diewe en so daar's 3 mense in totaal. So Jesus het nie alleen, was nie alleen. Yes, how is it Arend? Jou ketter. Wat sê jy? So Jesus was nie alleen gekruisig nie, daar was nog 2 mense saam met hom. En daar is simboliek en so aan en dit ook tussen die heiden en die Israeliet. Die een was 'n heiden, die een was 'n Israeliet. So dit wys hier die nuwe verbond wat bymekaar kom, dat die nuwe verbond is vir almal, nie net vir Israeliete nie, nie net vir swart mense nie, nie net vir wit mense nie. Dis vir ons almal een. Dit was dit heiden wat die Here gevra het, vergewe my. Ja, dit was die heiden. Ek vind iets interessant sê daarvan. Maar ja, kom ons gaan na die volgende stukkie toe. As jy klaar is. Ja. Okay. Dis wat. 45 tot 56. Now the 6th hour until the 9th hour, there was darkness all over the land. And about the 9th hour, Jesus cried out aloud with a voice saying, Eli, Eli, lama sabachthani. Sorry, ek kan nie baie goed lees nie. Eli, Eli, lama sabachthani. That is, my God, why have you forsaken me? Okay. Some of those who stood there when they heard that said, this man is calling for Elijah. Immediately one of them ran and took a sponge filled with it, sour wine, and put it on a reed and offered for him to drink. The rest said, let him alone. Let us see Elijah will come to save him. And Jesus cried out again in a loud voice and healed up his spirit. Then behold, the veil of the temple was torn into 2 from top to bottom, and the earth quaked, and the rocks were split, and the graves were opened, and many bodies of the saints who had fallen asleep were raised, and coming out of the graves after his resurrection, they went into the holy city, appeared to many. Dis ook 'n typology van die wegrotte. So when the centurion and those who with him, who were guarding Jesus, saw the earthquake and all these things that had happened, they feared greatly, saying, truly this was the Son of God. And many women who followed Jesus from Galilee ministering to him were looking on from afar, among whom were Mary Magdalene, Mary the mother of Jesus, and Joseph and the mother of Zebedee's sons. Okay. Zebedee's sons, jy weet wie dit. Two of the disciples. Oh yeah, Simon, Peter and James. James, one of them, yeah. It says Zebedee's sons. Talk about the disciples. Okay. Ja, so aardbewings, dit sê van die 6 tot die 9de uur was dit donker geweest. Daar was nie lig of goed nie. Maar die interessantste ding vir my is dat dit sê daar, the saints were sleeping. Nou onthou, die Bybel sê sleeping, want hulle is nie dood nie. Want
ons op aarde noem dit dood, soos as jy vandag nie dood gaan, maar jou gees kan nie dood gaan nie, of jy slaap, of jy wag in wat is dit, Hades, nie in hell nie, nie like a fire nie, ja, wag in Hades. Nou, dus kom die skrif sê, en hulle word wakker en kom op, maar om te sien, om te dink, dat ewesklik het mense wat ons sal sien, as dood of in die graf lê, ewesklik het uit hulle graf uitkom, is, resurrection is flipping amazing, nou, die krag van die Here. Maar ja, wat wil jy verder ondersoek, kan jy dit vir ons uitbrei? Hoekom dink jy het daai gebeur? Ek sê presies so, ek moet dit ja, ons kry gou die cross reference. 'n arend. It is a fulfillment of prophecy. Dit vat ons terug. Die rede hoekom jy hierdie resurrection tipe van ding sien, Jesus hang op die kruis en die aarde skud en die grafte gaan oop en die mense loop en klim uit die grafte uit en hulle loop sommer in die stad en die mense sien hoe hier loop dooie lyke. Fulfillment van 'n profesie. Die profesie is Hosea vers 6, hoofstuk 6 vers 2 wat sê en jy kan gerus die hele profesie self kan lees. Gaan lees as jy wil. After 2 days he will revive us. On the 3rd day he will restore us that we may live in his presence. Amen. Dit praat van die Ou Testament mense. Die Ou Testament mense. Ons praat van Moses, ons praat van Elijah, ons praat van al hierdie mense in die Ou Testament is hierso uit die dood uitgewek. Nou die mense wat die Here gevolg het, ja, dis reg. Almal wat die Here gehoorsaam het en wie hy 'n kans daarso gegee het. Alright. Ek sê nie almal het uit ek sê nie Moses het uit daai graf uitgeklim, daar spesifiek grafnommer 733 en daar in die stad ingeloop nie. Die mense wie se grafte dit is, hulle het daar so uitgeklim, want hulle is dood onder die ou verbond. Hulle is dood voor die kruisiging van Jesus. Hulle, sowel as, die Ou Testament mense soos Moses, soos Elijah, soos flippin Adam, soos Noag, daai mense was in daai oomblik, was hulle was geresurrect en weggeraap na die hemel toe, waar hulle moes voorskyn. Jesus het hulle voortgebring aan die Vader om te wys, dit is almal wie ek gered het in die eerste verbond. Interessant, en dan laat jy wonder, soos ons later in die evangelie sal leer, of ek dink is in Handelinge, dat jy wonder, as al die mense wat in die verbond was, gered was, toe Jesus op die kruis gekruisig is, dan weet jy, toe Jesus afgevaar het, toe weet jy wie die gospel gedoen. Dan is nie vir die in die verbond, dit is vir die buite. Sorry julle, van alarms is maar ja, ons kom nou by, is dit 'n interessante ding. Maar ja, daai is 'n vervulde profesie, Hosea 6 vers 2. Dit moes so gebeur, dis kom die grafte het oopgegaan. Want om die ou verbond af te sluit, het Jesus gegaan en hy het hulle gevat, almal wie hy gered het, gesanctify het, in die Ou Testament het gevat na die Vader toe. Maar is die first resurrection, hè? Nee, as die first resurrection. Wat sê ons daar? Dis maar net 'n resurrection van die Ou Testament. Ja. First en second resurrection is 'n openbaring. Ek sal vir julle die ander enetjie gee daarso van Ephesians. Ja, jy kry 2 gedeeltes hiervan. Jy kry Ephesians en dan kry jy Petrus in ook. Petrus in dink ek gaan dieper as dit. Maar kom ek kyk net maar gou. Net gou seker maak. Skus julle. Dis net gou vanaand so kyk. Ek wil graag vir julle hierdie gee, want dit is baie interessant.
Okay. Gaan dit nou kry. Gaan dit nou hê. Hierso, ek sal vir julle die stukkie lees wat waar Petrus bietjie ingaan daaroor en praat bietjie daaroor. Dit is in 1 Petrus hoofstuk 3. En ons gaan dit vind in vers 8 vanaf vers 18. Okay. Vanaf vers 18, hoor wat sê hy. For Christ also suffered once for sins, the righteous for the unrighteous, to bring you to God. He was put to death in the body, but made alive in the spirit. Nog 'n rede hoekom hy moes doodgaan in die vlees. Om op te staan in die gees. After being made alive, he went and made proclamation to the imprisoned spirits. Dit is in Hades. To those who were disobedient long ago, when God waited patiently in the days of Noah, and while the ark was being built, in it only a few people, 8 in all, were saved through water. And this water symbolizes baptism that now saves you also. Okay, enough for. Dan praat hy oor doop. Alright, maar dit is hoe dit by mekaar kom. Hy moes hulle voor die Vader bring. Daar is ander skrifte ook in die boek van Hebreërs. Ek kan die notas daarso bysit vir die mense wat op die groepie is. In Hebreërs praat dit dieper in detail van hoe hy na die Vader toe gaan het en die mense na die Vader toe gevat het en hy het hulle gaan represent daarso. En hy sê Vader, kyk, dis wat ek alles gekry het. In die Ou Testament. Sien jy? So, maar in elk geval, ons gaan aan. So, dit is hoekom daai gedeelte gebeur het. Die son en die aarde, die son en die aarde, die hemelse tekens wat jy sien is 'n typology. Onthou Matteus 5:17, toe sê Jesus dat die son, wat presies het hy gesê? Ekskuus julle. Ek rol so hier oor my eie tong vanaand. Ekskuus, laat ek dit net optrek, want ek kan nie so verkeerd praat. Ons kan nie so verkeerd praat hierso nie. Ek het waarvan jy praat. Hy het gesê die son en die aarde sal vergaan, maar nie geen een letter of jot van die wet nie praat nie van daai. Ja. Sal nie vergaan nie. Maar ek het nie gekom om die wet te breek nie, maar om dit te vervul. Ek het gekom om dit te breek om dit te vervul. Maar hy sê, truly I tell you, until heaven and earth disappear, not the smallest letter, nor the least stroke of a pen will by any means disappear from the law. So dis 'n tipe shadow, dit is 'n tipe typology. Die son het weggegaan en die aarde is geskit. Dit is 'n tipe typology daarvan, want toe Jesus doodgaan op die kruis, toe is alles vervul concerning sy lewe en wat hy kom doen het hier op die aarde. Sien, toe bring dit Matteus 5:17 en 18 ook in vervulling, daarso outomaties deur. Nou het die wet van Moses tot 'n einde gekom, die Ou Testament het nou tot 'n einde gekom, nou eers amptelik, nou dat Jesus doodgaan, begin die nuwe verbond, en nou amptelik gaan die nuwe dispensasie begin, die nuwe wet gaan nou begin. Die nuwe wet. Ja, en wat is dit, Wouter? Sê net vir die mense, wat is dit? Love thy God with all your heart, and love your neighbor as you love yourself. Ja, die wet van Christus. Dit is wat dit is, die wet van Christus. Sê vir my, ek het 'n vraag vir jou, JP. Ons lees daar, Jesus roep uit, God, why have you forsaken me? Sê vir ons luisteraars, hoekom het die Here gesê, why have you forsaken me? Wat is die rede? Hoekom sê Jesus, God, hoekom verlaat jy my? Soos ek nou die aand ook verduidelik het, Psalm 22
Psalm 22, so dis verwysing daarna toe, waar koning Dawid uitskree, my God, hoekom het jy my verlaat? Maar as jy dit verder lees, dan sien jy hoe praat Dawid van dit. My God sal my nooit eintlik verlaat nie. Al voel ek voel hier in my midde, ek voel hier binne, my God het my verlaat, maar eintlik verlaat hy my nooit nie. En, maar nou hoekom het Jesus so gevoel? Is dit omdat daai oomblik die slagoffer word? Ek kom nog daarby. Bietjie stadig. Nee, jy's 'n vinnig. So, dis bediening hoor. En dan die rede vir dit ook is, dit gaan terug na die boek van Romeine toe. He that knew no sin was made sin for us. Sonde, die straf van sonde was op hom geplaas. The cup of the wrath of God was op Jesus uitgestort. Geen mens sal daarvan hou nie. Nie as Jesus, die seun van God, die Messias, die seun van die mens, God in die vlees. Ek weet hy is allei goed. Ek weet dit. Maar moenie dink hy was nie bang nie. Moenie dink dat dit was 'n gemaklike proses vir hom om deur daai te gaan. Amen. Verstaan, so dit is waar dit gaan. My God, have you forsaken me? Dis wat sonde doen. Sonde skei jou van God af. Amen. Die sonde van die wêreld. Jesus het geen sonde in hom gehad nie. Maar die straf van al die sonde van die wêreld was op hom geplaas in daai oomblik. En dit skei jou van God af. In die ander evangelies gaan ons meer in detail oor wat met die Here gebeur het, maar JP, kan onthou hoeveel keer was hy geslat met die hoop? 40 keer. 40 keer? 40 hoops. 40 hoops. Op my, okay. Nou, as jy 40 wees, is 'n spesiale nommer. Yes, dit is 40 jaar, die 40, dan nakel, al die goed. Nou, ek het iewers gelees dat as jy siektes en goed, en ek het hierdie gekyk, as jy siektes en goed opdeel, al die siektes in die wêreld, kyk ons baie siektes in die wêreld, baie. Maar as jy alles onder 'n kategorie gaan sit, soos kom ons sê jy sit kanker en daar's 'n kategorie vir verskillende siektes soos kanker, AIDS, TB, al die tipe van goed sal onder 'n kategorie val. Ja. Nou as jy gaan kyk na al die kategorieë van siektes, was al 4 kategorieë van siektes. Donnie, hou net van na die live. Ja, dan kan ons gesels. Tydens die live, ons wil net gou hierdie cover en dan kan ons na die ons accept nie request tydens Bybelstudies nie. Okay, nou daar is opgedeel in 40 kategorieë. Nou dit is ook so elke hoop wat die Here gekry het was ook vir elke siekte. Jy kan dit ook sien van die wêreld vir elke siekte. It's amazing actually. Dis ons so baie meer detail in dit. Elke woordjie het 'n betekenis. Dis nie net die Here was gehoop hier, ons het die rede vir elke liewe hoop. Ja, daar's soos wat jy sê, daar's 'n rede hoekom dit 40 hoops is en nie 15 nie. Of 39 nie. Ja, daar's 'n spesifieke rede vir dit. Maar in elk geval, Kristal gaan ek gee jou net gou vinnig verwysing, dan gaan ek aanbeweeg. Jy kan kyk na Galasiërs 6 vers 2, jy kan kyk na 1 Korintiërs 9 vers 21, jy kan kyk daar is die 2 groot verse wat ek vir jou sal aanbeveel wat jy kan na gaan kyk. Dit is deel daarvan. Carry each other's burdens and so fulfill the law of Christ. Dit onder die Nuwe Testament, dit wat Paulus vir ons gee, is die wet van Christus. Amen. Nie die wet van Moses nie die Torah nie, maar die wet van Christus. Die wet van Christus is opgesom in lief vir God en lief vir jou naaste. En hy gaan verder in detail, al 14 sy boeke gaan dieper in detail. Paulus verduidelik mooi hoe ons as Christene moet lewe. Maar jy kan ook Sermon on the Mount lees, dit is ook 'n baie goeie verduideliking in Matteus 5, 6 en 7. Dit verval. Okay, is daar nog iets op ons volgende vers gegaan? Stukkie te gaan. Ek wil net gou kyk wie nog iets dalkie so by is.
Okay, ja. Ander belangrike punte ook. Kom jy agter dat die selfde mense wat Jesus gekruisig het, hoor hierso. Vers 54. So when the centurion and those with him who were guarding Jesus saw the earthquake and the things that had happened, they feared greatly, saying, truly this was the Son of God. Hulle het begin glo, hierdie was die seun van God. Ja. Hulle het begin glo. Maar ek ook so bang is daai tyd. Ja, maar my vraag is, het hulle gerepent, daai mense wat ons hulle het bekeer. Hulle het bekeer. Ja. Die mense wat Jesus gekruisig het bekeer, ja. Maar dit was sien jy hoe awesome is God? Dit was Jesus gesê het, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Nou, die Here is vol genade mense. Ja, die Here is amazing. 57 tot daarso. Nog 'n punt, baie interessante punt, even vir 'n mens se persoonlike lewe. Kyk na vers 45. 56. Among whom were Mary Magdalene, Mary the mother of James, and Joseph and the mother of Zebedee's sons. Dis die mense wat by Jesus se kruisiging was. Waar was die ander disippels? Waar was hulle? Hulle was nêrens te vind, hulle was gone. Sien in jou eie lewe, hoe nader jy aan die kruis kom, hoe nader jy beweeg aan die Here, hoe minder mense sal jy omvind. Hoe minder gaan daar wees. Hoe nader jy aan die kruis kom, hoe kleiner word die sirkel. Hoe kleiner word jou sirkels in jou persoonlike lewe, hoe moeiliker raak dit. Want wat sê Jesus? Hulle het my gehad eerste, so hulle gaan jou Yes. Okay, ons is op vers 57. Okay, ek gaan vir julle lees 57 tot 62. Now, when evening had come, there came a rich man from Arimathea named Joseph, who himself had also become a disciple of Jesus. This man went to Pilate and asked for the body of Jesus. Then Pilate commanded the body to be given to him. When Joseph had taken the body, he wrapped it in a clean linen cloth and laid it in his new tomb, which he had hewn out of a rock, and he rolled a large stone against the door of the tomb and departed. And Mary Magdalene was there, and the other Mary sitting opposite the tomb. Alright, so dis waar Joseph vir Jesus sy liggaam vra, en hulle maak hom toe met daai white linen. Ek weet nie presies hoe om daai mooi te verduidelik nie, die laag of die materiaal, en toe het hulle hom in die tomb gaan sit, in die, wat is die Afrikaanse woord vir dit, die grot gaan sit, as ek nou so kan sê, en die klip voor het ingerol. Maar is interessant, weer eens, soos jy gesê het, sit al twee Marys by hom. Onthou hulle oë is Here mos nou dood. Ja. En hulle is nog steeds by hom. Ja, hulle is by hom. Hulle was familie. Yes. So Maria is sy aardse ma gewees. En Anna Maria was ook daar. Anna Maria was familie. Ek kan nie dink, dis was Jesus en John the Baptist was neefies. So Jesus, met ander woorde, dis 'n tannie gewees, ek sê maar so iets. Ja, dis reg, ja, met ander woorde, dis sy tannie. Twee Marys. Die twee Marys was susters gewees. So ja. Met ander woorde, sy ma, sy tannie was al mense. So sy klein naaste familie. So. Amen. Was daar so, en sy broer ook. Was ook daar so. Staan. Die disciples was sy daar nie wat anders nie. Maar ja, Jesus is ook kruisig en daar was 'n ou gewees en dan te danke ook aan hom, wat nog ons cool is. Dis 'n ander Josef, dis nie Maria se Josef nie, ander Josef. Hy wou graag die lijk van Jesus gehad het om dit te gaan begrawe. Verstaan, want hulle sou Pontius Pilatus of mense sou die lijk gevat en net iewers gaan gooi het.
dan kon ons nie sê dat die miracle het regtig so gebeur nie. Dan was dit nie meer 'n miracle nie, want dan gooi jy die lijk om aan een kant, nou gooi jy om een kant en iemand kan die lijk opgrawe, maar as jy lijk wegraak of hy is toegesluit iewers, jy weet niemand kan by hom uitkom nie en daai persoon of het steel nie of iets en daai persoon is die volgende dag loop op die aarde, dan weet jy daar is 'n miracle wat plaasvind het. So te dank aan hom, ek glo dat die Here het deur hom gewerk. Maar toe oorreed hy vir Pontius Pilatus om die lijk vir hom te gee en hy gaan toe en hy vat een van sy grafte wat hy het en hy begrawe hom daarso en hy sê hulle kan hom daar begrawe. Toe sit hulle wagte op daarso, hulle het wagte daarso opgesit. Niemand kan steel. Sodat niemand kan daar ingaan nie, niemand kan die lijk steel nie, jy mag nie daarso. En nou kom ons by die heel laaste stukkie en dit is vers 62 al die pad tot 66. Wat wil jy lees? On the next day which followed the day of preparation, die laaste dag van die fees as ek reg is, the chief priest and Pharisees gathered together to Pilate, saying, Sir, we remember while he was still alive, how that deceiver said, After 3 days I will rise, therefore commanded that the tomb be made secure until the 3rd day, lest his disciple come by night and steal him away, and say to the people, he has risen from the dead. So the last deception will be worse than the first. Pilate said to them, You have a guard on your way, make it as secure as you know how. So they went and made the tomb secure, sealing the stone and setting the guard. Soos jy praat gesê, maar dit is interessant dat Pilate vir hulle die permissie gee, want hulle sê vir hom hierso, kan ons net nie 'n wag voor die klip of vir die deur kry nie, want net nou sê hulle nee, maar Jesus was gesteel of iets wanneer hy opstaan. En onthou, Jesus se opstanding is ook geprofeteer hierdie, maar nou dis interessant dat Pilate hom sê, van reg sit 'n guard daarvoor, want so eintlik help hy, so die profesie kan waar word of meer, hoe kan ek sê, believable is, want hy sê, ek stuur guard so in, Here het ons gesê, hy gaan oor 3 dae opstaan, so kom en stuur wagte tot en met die 3de dag, en kyk. So ek dink Pilate wou ook, ek weet die skrif sê so nie, maar ek dink hy wou gekyk het, om te gaan dit regtig gebeur, gaan hy nou reg op ons gesê. Maar dit is baie interessant vir my. Ding is, hy het baie van Jesus en John the Baptist se teachings geken. Ek dink hy het geweet presies waarvan Jesus en die mense praat. Verstaan, so hy sal weet, miskien wat ander mense nie eens besef. Nie sê die disciples het verstaan, Jesus het vir die disciples gesê, ag, gekruisig word na 3 dae sal ek opstaan, en sê van, verstaan hulle verstaan dit nie is nie. Tot dit gebeur het, en toe hulle alles. Ja, toe hulle van, okay, nou verstaan, okay. Het is 'n bietjie lank gevat, maar dit eventually bygekom. Maar ek kan nie so sê, dit was ook weghou van hulle af. Die Here hou seker goed weg. Want ek dink hy sou hulle gestop het. Ek meen, was dit Petrus het so baie goed gedoen. Was dit Petrus gewees? Ek dink dit was Petrus wat die ou soldaat se oor afgekap het. Hulle gaan later leer, ek moet eintlik nie baie sê en gee goed weg hierso. Maar daar's ook 'n rede vir wat ek dink dit van die disippels weggehou het, want kyk hoe Petrus aangegaan toe hulle die Here begin kruisig. Hy kap sommer ou se oor af. En terwyl die Here besig was om gespot te word en geslaan te word, tel hy die soldaat se oor op. En sit dit terug so op sy kop asof dit nooit afgekap was nie. Hy doen 'n wonderwerk terwyl hy nog gespot en geslaan word. Ek meen die Here is kwaad of enigiets. Dieselfde soldaat wat hom dra na die kruis toe, sy oor sit hy nog terug. Ek wil ek myself, wat dink daai soldaat? Moes daai soldaat nie geweet het, kyk, hier sit Jesus my oor terug. Is dit nie dieselfde God die wie kan